Welkom by Gerry Maak Gaar. Vandag maak ons 'n smoky steak en aartappelpan op die Weber. Trek die Weber uit op die gras. Tafel, brikette en voorskoot reg. Die belangrikste drie van enige braai. Ek kry my pan uit, warm hom vir so 5 minute op met genoeg olie. As dit nie blinkie, gaan niks bruin word nie. Voeg dan rooi eie in. Ek weet almal is lief vir bruin eie, maar rooi eie gee net daai ekstra braai magic. Steakblokkies in. Moet nooit die pan oorlaai nie, elke stukkie moet sy beurt kry vir hierdie goeie seer. Aartappelkwarte in. Dis nie net 'n bykos nie, dis 'n karakter in hierdie storie. Cape Herbs se smoke rub oor en nee, ek slaat nie skaam met die hoeveelheid. Nak 'n bier, deksel toe vir 'n rukkie, want elke groot braaier weet, soos Rassie sê, rus is deel van die plan. En meng die mengsel. Aartappels goudbruin, vleis gechar, soos dit hoort. Basil en parsleyblare in, green pepper ook, varsheid ontmoet vuur. Feta kaas kom saam, want kom nou, wie kan braai sonder feta? 'n Gesonde hoeveelheid chipotle spice, tot te gesond, maar dis hoe ons leer. Sout en peper na smaak en maak seker niks brand vas nie, behalwe die kole natuurlik. Bedien vir jou gaste met 'n romerige tzatziki aan die kant. Elke happie 'n braai meesterstuk. En as iemand vra of dit 'n moeilike dis was, sê net, nee, ek het net die Weber aangestel as 'n sous-chef.